So ons gesels rondom gewig en dis so 'n lekker gesprek hierdie. Wanneer ons gesels oor gewig, gaan oor my getuienis ook uit te dra. Hoe sit ek my gewig agter hierdie boodskap van God en doen ek dit met woorde, maar ook met dade en my lewenstyl getuig daarvan? En ons het gesê dat ons is ambassadeurs van die koninkryk van God. Ons bid vir vrymoedigheid om hierdie woord te kan bedien. En nou kom ons vandag en ons sê maar kom ons bid vandag ook vir hulle wat hierdie boodskap hoor. Hulle wat sien hoe ons optree. Jesus kom in Johannes 17 vers 20, dan praat hy hieroor, dan sê hy: "Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat op grond van hulle boodskap nog in my sal glo." So Jesus sê, hy sê ek bid vir hulle wat hoor, vir hulle wat sien, vir hulle wat ons getuienisse kan waarneem, dat daar iets in hulle harte sal gebeur, dat daar 'n aanklank sal gebeur en sê, maar kom ons doen dinge anderster as voorheen en ons verstaan God se heerskappy in ons lewens en hy is die koning en hy regeer ons harte. Jesus gaan verder en sê, ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in 'n hegte verhouding met my en ek met u is, dat hulle ook in 'n hegte verhouding met ons mag leef, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Jesus kom en hy sê, Vader, ek bid dat daar by hulle wat die boodskap sal hoor, aanklank sal wees. En dat dit hulle almal wat hierdie boodskap hoor na 'n plek toe sal vat van eenheid, van saamwerk, van saamdroom, van hande vat, van inhak by mekaar, sodat ons saam is ons beter, 'n groter impak kan maak in hierdie stad, eerder as elke individu op sy eie, of elke gemeente is op sy eie, of elke denominasie is op sy eie. Maar hy bid dat ons sal inhaak, dieselfde droom sal droom. En wat is daai droom? Dat die heerskappy van God in hierdie stad, in elke omgewing, deur elke mens, in elke gesin, in elke werksplek neergesit sal word, sodat elke omgewing waarin ons bly, Jesus Christus verteenwoordig sal word en sy heerskappy as koning van die konings in al daai omgewing sal wees. Ek wil vir jou vra dat jy saam met my sal bid vir die Vrytunnel van CMC. Dat jy saam met ons sal bid vir Doxa Deo familie, wat ook nuwe kampusse in verskillende streke en stede gaan neersit. En as jy belangstel om te kan leer hoe om hierdie getuienis verder te kan vat, wil ek vir jou vra dat jy vir Braam Minnaar sal kontak by braam.m@openserve.co.za. En Braam gaan jou innooi in gesprekke in van hoe doen ons hierdie getuienis sterker en op meer plekke, sodat daar eenheid, samewerking, hande vat, saam is ons beter kan wees in hierdie stad van ons. Vader, dankie Here, ons bid vir almal wat ons boodskap hoor, wat ons getuienisse hoor, wat ons getuienisse sien, ons leefstyl waarneem. Here, daar so groot impak in hulle lewens sal wees, laat soveel meer mense u droom oor ons stad sal raak sien en sal inkoop in die mandaat wat u vir die kerk gegee het in hierdie stad. Maak dan disippels van alle nasies. Here, en dankie dat ons kan deel wees van hierdie roeping, van hierdie lewenstaak, van hierdie bediening. Word verheerlik in ons lewens en deur ons lewens, in hulle wat dit hoor en in hulle wat dit sien se lewens. Dankie daarvoor, Here. Amen.